Romeine 8 vers 1. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die wet van die Gees wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en dood. Ons almal beleef tye van onsekerheid. Ons wonder, sal ek slaag? Sal ek misluk? Wat gaan gebeur? Maar daar is een waarheid wat nooit verander nie. God is met jou. Hy verstaan jou vrese. Hy verstaan jou bekommernisse. Hy veroordeel jou nie omdat jy emosies ervaar nie. Hy nooi jou om dit na hom toe te bring. Wanneer ons aan Jesus behoort, hoef ons nie in skaamte te leef nie. Ons kan leef met vertroue, nie omdat ons perfek is nie, maar omdat hy getrou is. Gee vandag jou vrese en bekommernisse bewustelik vir God. Skryf een ding neer wat jy aan hom wil oorgee. Here, dankie dat daar geen veroordeling is vir die wat in Christus is nie. Help my om met vertroue te leef en nie deur skaamte beheer te word nie. Amen.